naam is Jefferson Menaar. Ik is geboren in die Ooskaap, Middelburg. Soos die story van Shell, wat hulle wil die gas kom skiet, ek is nie tevrede daarmee nie, want hulle kom besoedel ons se water onder kan die grond, want ons, dis waar ons koop die windpompies, om te bewys dat ons hier in die Karoo, Middelburg, ons trek ons water onder die grond uit met windpompe. Silver skoon water, want het is helder water, die kom onder die grond uit. Ek hou van die water, want die gaan baie dinge gebeur as hulle dit kom doen, die gas wat hulle wil kom skiet. Hier is baie mense, ons kan siek raak, ek het films al gesien waar dit gebeur. Hoe gaan die mense, hulle harre val uit van die water, die gifstowwe, allerlei dinge wat hulle inplof in die water. Dat is wat ek uitgevind, nou ek stem nie saam met die ding wat hulle wil doen nie. Hier was mense by ons wat ons kom sê dat wat die mense wil kom doen, gas kom skiet. So ons moet die vergadering loop bywoon. Nee, hoe gaan ons om die vergadering by te woon, toe kry ons die t-shirts. Ons allemaal op die pad het van die t-shirts, maar ek het myne aangetrek vandag. Ek sal wel eens allemaal moet saamstaan. Soos ek, soos ons voel hier in die Karoo, ons soek het die soe nie, dat dit moet gebeur. So sal wel hulle moet ook saamstaan, saam met ons, dat dit kan gebeur. Gracias.